Ons dank die Here vir sy woord. Ek is die goeie herder. Ek is die goeie herder. Ons begin met 'n nuwe reeks en ons het laasweek weggeskop met hom. En die reeks is God stel homself voor. God stel homself voor. Is jy bewus daarvan dat God wil geken word? Hy wil hê jy moet hom ken. Hy wil hê jy moet weet wie hy is, hoe hy sal optree. Hy wil hê jy moet weet hoe hy oor jou voel. En in die Ou Testament het God gekom met hierdie moeilike woorde, wat gesê het, ek is al wat hy van homself kon sê. Hy het altyd die woord gebruik, ek is. Moses vra hom, Vader, wie moet ek sê is u, as ek hulle uit die Egipte moet gaan uitlaai? Hy sê net vir hulle, ek is het jou gestuur. Ek is het jou gestuur. Ons kon nie God leer ken in die Ou Testament nie. Daarom het die mense wat 'n bietjie nader aan God gekom het hulle allerlei name vir hom uitgedink. Want dan kom hulle agter, maar waar God is, daar's genesing. Dan sê hulle, God Rafa. Dan sê hulle, sy naam is El Rafa. Nou gee hulle vir hom 'n beskrywende naam. En elke beskrywing wat bykom, probeer hulle uitvind, wie is die ek is. Maar in die Ou Testament was dit moeilik. Dit was moeilik. Jy gaan vasbrand as jy wil weet wie is God, en jy het net die Ou Testament tot jou beskikking. Daarom leer die Bybel vir ons dat Jesus Christus is die sigbare beeld van die onsigbare God. By Roog gaan jy altyd hierdie term hoor. As jou beeld van wat jy dink wie God is, anders te lyk as jy beeld wat jy dink wie Jesus is. Werk nog aan jou beeld van wie jy dink God is, want hy kan nie verskil nie. Nou kom Jesus en hy maak hierdie ongelooflike stelling. Hy sê vir die mense wat om hom staan, ek is. En die oomblik as die mense wat om hom staan dit hoor hulle iets baie spesifiek. Hy verwys na God. Hy verwys dat hy God is. Ek is. Ek is. Ons het laasweek gekyk waar Jesus self gesê het, ek is die ek is wat was voor Abraham. So Jesus kom sê duidelik, wil julle weet hoe lyk die Vader? Kom kyk hoe lyk ek. Sukkel jy om te verstaan in watse verhouding jy met die Vader kan staan? Kom kyk na Jesus. Nou, wat ons vind nou in Jesus, is hy kom wys nou wie die Vader is. En dan as Jesus kom sê, ek is die goeie herder. Raai wat wil hy hê, moet jy weet. Hy kom stel God die Vader voor aan jou. As jy kom kyk wie is die Vader. Ek is die herder. Ons weet wat hy doen. Hy kom connect die storie van Dawid wat die herder was. Hy kom connect daai storie en sê, onthou julle daai herder? Onthou julle Psalm 23? Onthou julle dit? Hy sê, my God, jou Vader, my Pa, hy is daai goeie herder. Hy is daai goeie herder. Ons ken daai Psalm so goed. So wat wil hy hê, moet jy weet wie die Vader vir jou is? Wat moet jy verstaan van die Vader? Want die Vader wil geken word. Psalm 23 vers 2. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. So hy is 'n herder, jou Pa in die hemel is 'n herder, en hy wil vir jou iets gee. Hy wil vir jou iets gee. Hy is die Pa wat jou wil, volg my, want ek gaan vir jou iets gee. Ek gaan jou na waters toe lei, en met daai waters gaan jy iets kry. Wat gaan jy kry? Rus. Nou ons het 'n baie gekompliseerde verhouding met rus. Stem jy saam? Rus is nie iets waaroor ons baie graag praat nie, alhoewel ons almal weet ons het dit nodig. Iets het my geslaan en iets het vir my verskriklik intiems gevoel. Is asof Jesus vir my iets wys van die Vader wat ek voorheen nie geweet het, voor ek nie mooi besef het wat hy beteken. Sy sê ek wil vir jou rus gee nie. Ons is nie gemaklik met rus nie, want het jy al ooit iemand gebel en vra hulle, hoe gaan dit, wat maak jy? Nee, niks. Rus net 'n bietjie. Ons sê dit nie.
Wat sê ons as iemand die bel? Besig? Nee, lekker besig, dankie. Nee, lekker besig, dankie. Hoekom? Rus is vir mense wat swak is. Asseblief moet nie dink ek is iemand wat rus nie. Dan is hulle dink ek is 'n weak link of ek is lui, was fout met my. Dis dit weer so. Niemand wil sê, hoe is ek rus lekker nie, jong. Niemand wil geken word en sê, weet jy, ons altyd sê, jy's daai man is 'n harde werker. Jette, daai man kan werk, laat ek nou vir jou sê. En die ander kom in die huis, hy skakel net af, daai man werk en hy werk en hy werk. En ons maak asof dit 'n man op 'n perd is, jy weet. This is a man to follow. Het jy al ooit van iemand hier's daai man, hy kan rus hoor. Die dag is hy rus, nee, laat ek vir jou sê. Ek sê vir jou, hy slaap, laat die bedspringsroes. Ek sê vir jou, daai ou, nee. Hy kan rus. Ons wil nie praat daaroor nie. Het jy al ooit by 'n maatskappy aangesluit met 'n revolusionêre leier en sê hy die span, praat hy met die span, sê okay manne, vrouens, in hierdie maatskappy, kom ons kry een ding. Ons gaan as 'n span saam rus. Ons gaan dit regkry. Volg my en ek gaan jou laat rus. Volg my, ons gaan dit regkry. En weet jy, ons maatskappy gaan die beste wees in rus en al die ander maatskappye. Will never happen. Rus is nie 'n waarde nie, ons eg nie, is nie 'n kommoditeit vir ons meer, wat belangrik is nie. Asof rus iets minderwaardigs is. My 2 tieners glo, I will rest when I'm dead. Daar's te veel dinge en te min tyd, ons moet die dinge in die gang kry. En as ons dit sê, dan dink ons sê nogal iets greats. Dalk net, dink dit aan die idee rus. Maar kom ons wees eerlik nou, kom ons gooi die skanse af. Wie wat hier sit, het dit bietjie nodig? Daar is hy. Wie het dit nie nodig? Wie honger vir dit? Wie as ek jou moet vra in die diepste van jou siel, julle het 'n nuwe baba in die huis, julle het nie 'n klou nie, dis ook nie nou vir julle nie, hoor. Hierdie preek is nie vir julle nie, julle kan maar huis toe gaan, okay, dis nie nou vir julle beskore nie. Rus is die laaste ding wat julle nou gaan hê. Wie voel, ek dink ek het al rus geproe in my lewe nie. Ek dink ek het al ooit op 'n plek gekom waar ek gevoel het, all is well nie. Hoe voel jy oor rus? Voel jy skuldig as jy dit vat? Dit is 'n baie moeilike konsep. En daarom dink ek, toe ek hierdie ding lees en ek sit, toe besef ek iets van God. God wil hê jy moet hom ken en hy sê ek is 'n ou, as jy my volg, gaan ek jou lei na 'n plek van rus. En die is 'n ander soort rus. Die is nie die tipe rus wat geld kan koop nie. Die is nie die tipe rus wat jy kry by badplaas nie. Wie was al op vakansie? Jy het baie geld betaal en as jy daar kom, nee, jou kop skakel nie af nie en jy beklei nog oor dieselfde goeder soos wat jy by die huis beklei het. Het jy al gevoel? Inteendeel beklei ons 'n bietjie meer. Maar raai wat, daarom beklei ons met 'n mooier view. Ja, dit help. En dan is ons kwaad vir mekaar en die kinders is kwaad vir pa want hy wil nie nog vir hulle geld gee vir die arcade nie en dan skree pa op die kinders, julle beter het geniet, weet julle wat kos hierdie ding my? Maar rus is ver weg. Al selfs by jou huis, wanneer alles in orde is, werksgewys, sit jy op die stoep, maar daar's 'n storm wat woed diep in jou siel. En jy voel, waar's my rus? Ek het dit nie. Is iets waarvoor ons honger. Is iets waarvoor ons dors. En weet jy wat is vir my so incredible? My Vader in die hemel weet hoe nodig ek dit het. En hy wil ek moet skaam kry dat ek dit nodig het nie, want ek is soos hy. Op die 7de dag het God gerus. Nou, hierdie ding waarvan God praat, is nie iets wat geld kan koop nie, maar, dink gou aan rus, waar, soos ons rus ken in hierdie wêreld. Rus, arme mense kan nie rus nie. Oorlewing is dodelik op die siel. As jy moet werk om te oorleef elke dag, as jy moes 'n slaaf wees en net oorlewing is alwaarna jy smag, kan jy nie 'n sekond afvat nie, jy kan 'n sekond stil sit nie. Elke oomblik wat jy stil sit, dink jy, waar gaan ek môre brood kry? Ek het vandag my dood gewerk net om my gesin te voed. Waar gaan ek môre nog kry? Waar gaan ek oormôre nog kry?
En dan nie te dink, die dag as ek nie my energie is, my liggaam oud raak, en ek kan nie meer werk nie, waar gaan dit vandaan kom? Om nie rus te hê nie, is dalk die grootste marteling wat ons kan hê as 'n mens. En die Vader sê, God wil sê, ek wil geken word as die goeie herder. En as jy aan hierdie herder dink, dan wil ek hê, jy moet dink aan jou Vader wat vir jou na rus toe wil bring. Kan dit nie met geld koop nie, maar hierdie is 'n rus. En dis nie die rus wat jy net kry as jy slaap nie. Dis nie die rus wat jy kry deur niks doen nie. Dis nie die rus afwesig van werk nie. Dis 'n ander tipe rus. Ons gaan nou 'n bietjie dieper ingaan, maar 'n ander tipe rus. Hoor wat sê Jesus hierso. Dis nie eens 'n once-off theme in die Bybel nie. Reg deur die Bybel wil God hê jy moet weet dis wie hy is. Jy kan hom maar volg. Het voel vir my die hele wêreld wil hê ons moet hulle volg vir wat ons vir hulle kan doen sodat hulle kan rus. Stem jy saam? Jou baas stel jou aan sodat jy goeders van sy hande kan afvat, laat jy nou 'n bietjie moet die lou dra sodat hy kan rus. Die hele wêreld wil hê jy moet iets by hulle koop sodat hulle bottom line beter lyk sodat hulle meer rus kan hê. Maar niemand is uitverkoop aan jou rus nie. En dis jou Vader. God wil homself voorstel en hy wil homself voorstel as iemand wat sê ek is totaal gekommit en toegewyd aan die toestand van jou hart. Ek wil jy moet rus. Matteus 11 vers 28. Are you tired, worn out, burned out on religion? Come to me, get away with me, and you'll recover life. I'll show you how to take a real rest. Walk with me and work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of life. Oh, it's amazing. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Keep company with me. You'll learn to live freely and lightly. It's incredible. God sê, ek is so toegewyd aan jou. Ek weet wat jy nodig het, maar hy sê ook, kom werk saam met my. Die las wat op jou skouers gaan sit, gaan nie swaar wees nie, maar het gaan vir jou lewe gee. Het gaan vir jou lewe gee. Ek weet nie van jou nie, maar ek soek daai rus. Daai rus beteken nie ons doen niks nie. Daai rus is 'n toestand van die hart en die gedagtes. Is 'n rus wat deurdring daar waar geen slaap kan inkom nie. God sê, dis die God wie ek wil hê, jy moet my ken as. Ek is die goeie herder. En dan wat doen hierdie goeie herder nog? Hierdie goeie herder sê die volgende, ek gaan vir jou rus bring, en dan sê hy, en hy verkoop jou siel. Hier is juffrouens en menere in die kerk. Wie weet wat beteken verkoop? Gebruik ons nog 'n Afrikaanse woord? Wanneer laas het jy? Jogg, ek het nou 'n lekker ete geëet, my so verkoop om dit te eet. Nee, dis oorgekook. Hy verkoop my siel. Ek dink dis een van die mooiste Afrikaanse woorde. Psalm 23 vers 3, hy verkoop my siel. Nou, voor ons kan weet, wat is die verkoop my siel deel, moet ons net gou 'n bietjie stil staan by ons sielswese. Wat is ons siel? En ons het 'n ongelukkig complicated relationship tussen die liggaam, die gees en die siel. Wat sien gaan nou hemel toe, wat sien bly agter, wat sien is vrot en dood. Waar pas hierdie ding in? Nou, ons kan baie lank hier praat, maar die belangrikste is, ons moet weet waarvan in die Bybel gepraat, toe hulle praat van siel. So hier sê ek verkoop jou siel, waarna verwys hy? Dis wat ek wil uitkom. Nou, die woordjie siel is die Ou Testamentiese begrip nefesh. Nou, nefesh is wat in die Ou Testament vertaal word met siel. Maar dit beteken lewendige wese. Lewendige wese. In Genesis 2 vers 7 kom ons eerste in verhouding met hierdie woord nefesh. God het sy asem by Adam se neus ingeblaas en Adam became a nefesh, a living soul. A living soul. So dit is ietsie meer, dit is ietsie meer as net lyf, is ietsie meer as net gees. Dis 'n totaliteit, siel is iets totaals, 'n lewendige siel. Nou die Griekse, ons sien selfs in Levitikus 17 vers 11, ek kan gou die vele lees, hy sê, want die lewe, en die woord wat hy daar gebruik is nefesh,
van die vlees is in die bloed. So die nefesh is ook in die liggaam in. So hy praat van 'n holistiese deel van wie jy is, die totale deel van wie jy is, nie gesegmenteer nie. Jou hart, jou siel, jou lewe, jou energie, wie jy is. Die Griekse woord is die woordjie spukai. Spukai. En daai woord is eintlik 'n Griekse woord, en onthou nou, soos Jesus praat, as Jesus sê, ek is die goeie herder, as hy praat met die mense met wie hy praat, is die mense wat in die Griekse era leef. So hy gebruik 'n woord wat die Grieke gebruik het, en die Grieke het gesê, die woordjie is eintlik verwys na die deel van jou gees wat nooit doodgaan nie. Maar God het nie met die Grieke gepraat nie, Jesus het met die Hebreërs gepraat. So die oomblik wanneer hy met die Hebreërs praat, dan trek hulle dit deur na nefesh toe. En dit beteken jou lewe, jou ware self, jou identiteit. Dit beteken die mees waarste deel van jou wat jy kan kry. Hoor mooi? Die mees juiste deel van jou wat jy kan kry. En kan ek dit gou vir jou iets sê van dit? En hier is belangrik. Baie van ons wat selfs hier sit, en ek insluitend, ken nog net 'n klein deeltjie van die beste weergawe van wie jy is. Die nefesh is die deel in jou wat geskape is na God se beeld. Is die deel wat perfek is, beautiful is, lewendig is, vol energie is. Nou, daai is die mees innerlikste deel van wie jy is, Markus 8 vers 5. Ons moet verstaan wat hierdie woord beteken, hoor wat gebeur hierso. Want elkeen wat sy lewe, tsukai, dis sal, maar hulle vertaal dit met lewe. Elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe terwille van my en die evangelie verloor, sal dit red. So kan jy sien, daar gebruik Jesus dieselfde woord vir siel as lewe. So wat beteken die? Dit is jou gedagtes, dit is jou emosies, dit is jou gevoelens, dit is waar jy liefde ervaar, dit is waar jy koneksie met ander mense beleef, diep koneksie. Het jy al gesien? As jy lank genoeg met iemand kuier, dan kom die beauty na vore. Jy kyk verby die goed wat ander mense sien. Goed wat ander mense sal irriteer, kyk jy verby, en jy kom by die nefesh van daai mens, by die siel van daai mens. Julle kyk in mekaar se oë en julle sien mekaar se siele raak. Weet jy wat sien jy? Jy sien the godly created part of that human being. Dit is die siel. En nou kom die goeie herder. God wil hê jy moet weet, ek is die goeie herder. En hier sal ek doen. Ek verkoop jou siel. Jou siel. Ek verkoop jou siel. Wat beteken hierdie woordjie verkoop? Hy het baie maniere hoe hy sê. Die Engels, die NIV sê, he restores. So in plaas van verkoop sê hy, he restores your soul, he restores your soul. Afrikaanse ou vertaling, hy gee my nuwe lewenskrag. Die ou vertaling is, hy verkoop my siel. Die woordjie verkoop beteken letterlik, to bring back, of om te herstel. Is 'n interessante woord. So wat doen hy met jou siel? Hy bring hom terug, na wat toe? Hy herstel hom. Hy herstel hom na wat toe? Herstel beteken, jy vat iets na sy oorspronklike toestand toe. So as hy sê, hy verkoop jou siel, wat sê hy vir jou? Wat sê hy vir jou? God herstel die hele mens wees wie jy is. Het jy al agtergekom? Het jy dit al gevoel? In een fase van jou lewe is jy gelukkig. Maar daai geluk transcendeer nie elke faset van wie jy is nie. Jy kan met diep geluk leef in een faset van jou lewe, maar in 'n ander faset van jou lewe het jy disorde. Jy het struweling, jy het rusie, jy het konflik, jy het angs. Maar die Here sê, ek is die herder, volg my, ek vat jou na 'n plek toe waar jy veiding gaan kry, en hierdie veiding gaan iets aan jou doen. Dit gaan van jou siel, lewendig maak. En hy gaan hom restore na original toe. Wat is original? Die ware jy. Die mees intiemste jy wat bestaan. Die jy gemaak in God se beeld.
Hier's wat gebeur in hierdie wêreld. Dit is 'n groot tema in ons gemeente se lewe. Hier's wat gebeur. Jy word geskep, soos hierdie pragtige ding, in God se beeld. As jy wil God sien, hou aan net op. Daar's meer van God in haar as wat ons kan dink. Sy is geskep en gemaak. Nou soos hierdie ou dingetjie groter word, wat doen ons? Ons sien gevare. Dan tree ons bietjie op om te keer vir daai gevare. Ons is bang. Dan sien ons, mamma en pappa klap hande as ek dit doen en dit doen en dit doen. Dan wil ons bietjie meer van dit doen. Dan sien ons mense hou niks daarvan as ek dit sê of dit doen nie. Dan is ons 'n bietjie bang daarvoor, dan wil ons bietjie minder van dit doen. Dan kom ons by die skool en maatjies hou daarvan as ek so praat, so sê, dit doen. Ek begin TV kyk en ek sien dis hoe heroes lyk, dis hoe mense aantrek, dis wat die wêreld dink is great. En ek vergeet naderhand wie God my oorspronklik gemaak het. En ek probeer so inpas in hierdie wêreld en nie net inpas nie, ook oorleef. Is nie al sleg nie. Ek wil oorleef in hierdie wêreld. Ek wil geken word in hierdie wêreld. Ek wil aanvaar word deur ander mense. En dan begin ek leer om sekere maskers op te sit, sodat ek kan lyk soos mense wil hê ek moet lyk. Sodat hulle van my kan hou. Waarom? Want my diepste begeerte is my aanvaarding en liefde. En wat gebeur? Ek dra hierdie masker so gereeld en naderhand vergeet ek wie is die mens agter die masker. En dis die hartseer van die lewe. En kan ek vir jou gesê, as jy volwassen is, ek en jy is daar. My en jou grootste werk is om God toe te laat om ons te wys wie lê agter hierdie masker. Want that is somebody beautiful. Hoeveel keer lieg jy nou vir jou, jy niks werd nie. Jy is nie goed genoeg nie. Ek is nie so goed soos daai nie of daai nie of daai nie. Die Here sal jou nooit lief hê nie, jy is nie goed genoeg nie. Dis alles leuns. Kom haal die masker af en God restore jou na wie jy is. En die wie jy is 100% aanvaar deur God. Geliefd deur God. God ag jou waardig. Waarom? Want hy is jou skepper. As hy jou geskep het, dan het hy jou perfek geskep en hy love jou net as jy is. Een van die grootste temas in my lewe is om te aanvaar dat God het my gemaak soos ek is, met al my quirks, met al my dinge. En ek begin myself like, is ten koste van my vrou. Ek begin myself like, want ek dink hy het my gemaak. Maar natuurlik is daar dele van my, waarvan ek minder hou. Maar ek weet, dis nie my true karakter nie, dis nie my true Saul nie. So wanneer hy sê, hy verkoop my siel, hy vat jou siel na die beste, mooiste weergawe van wie hy jou gemaak het. Hy chip af van hierdie masker en hulle begin bietjie afval. And you become the beautiful soul God made you. So wanneer hy sê, ek bring vir jou rus, is dit rus in jou gedagtes, jou emosies, jou hart, jou lewe, in alles van jou. Hy verkoop jou siel, hy maak jou weer beautiful, en jy kan weer voel, die lewe is die moeite werd. God wil geken word as die ware herder, die goeie herder. So God sê, ek stel myself voor as 'n herder wat rus gee. Ek wil hê jy moet rus kry vir jou siel, ware rus. Maar hier's vir my ietsie ongelooflik moois. Soos Dawid, as jy mooi sy boeke gaan lees, dan kom jy agter, Dawid was 'n herder, en hy het sy skape opgepas. Nou moet ons verstaan, skape was nie net diere wat geminag was nie. Skape was die mees kosbaarste besitting van die herder. So eerstens, herder het letterlik hulle lewens vir hulle skape afgelê. Dawid het leeu's met kaal hande beklei, bere beklei met kaal hande. Waarom? Dis hoe hy voel as 'n herder. Ek wonder. Wanneer laas het jy gevoel iemand beklei vir jou? Come on. Wanneer laas? Was jy so belangrik dat iemand is bereid om groot sacrifice te maak van hulle self, om vir jou te sê, you are amazing, you are special. Come on. Die goeie herder beklei vir jou. En hy sal tot die dood toe vir jou beklei, en raai wat, en hier is die grootste goeie nuus vandag, is hy het tot die dood toe beklei vir jou. Hy het dit klaar gedoen. Maar dan stop die great ding van 'n goeie herder nie daar nie. Die goeie herder
As jy hoor Dawid sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie. Hy moes baie keer deur wadies loop, is klowe wat pikdonker is binnekant, want hy moet van die een reeks weiveld na 'n ander reeks weiveld toe gaan. Dan moet hy deur hierdie lang wadies loop. Hulle sê rowers het daar weggekruip, roofdiere het daar weggekruip. It was places of ambush. Verskriklike gevaarlike plekke. Maar waarom was Dawid bereid om daardeur te stap? Want hier's wat hy gehad het. Elke herder het presies geweet in daai woestynwêreld, waar is die beste weiding wat my skape nou nodig het. Sekere bossies het hulle op sekere tye nodig. En raai wat, elke herder het sy geheime plekkies gehad waar hy sy skape laat eet. Die van het presies geweet waar dit is. En is net hy, wat hierdie skape na die volgende ding toe kan vat wat hulle nou nodig het. Die Here ken jou. Jesus sê, ek ken my skape en my skape ken my. En as ek praat, dan volg hulle my stem. Hulle kan my stem ken, hulle volg my stem. Waartoe lei God jou? Ek wil jy maar nou die mooi snap. Hy lei nie vir ons nie, mense. Hy lei nie ons nie, hy lei vir jou. En hier's wat God weet. Hy weet wat het jou siel nodig om te lewe. Hy weet wat het jy nodig. Is jy bewus daarvan dat ek en jy self nie bewustheid het van wat het my siel vandag nodig nie? Ons dink ons weet, maar net die skepper van jou siel weet. En die Bybel, hy is so goeie herder. Hy weet wat jy nou nodig het. Die hartseer is, as ons nie hom hoor nie. As ons hom nie vertrou nie. En as ons siel wil voed wat die wêreld sê, ek dink jy het bietjie meer van dit nodig. Maar die goeie herder vat jou en hy lei jou na 'n spesiale plek. En met daai plek gee hy vir jou wat net jy nodig het. Wat jou siel nodig het. It's unbelievable. Ek sluit af. Dan sê Jesus, as iemand 100 skape het en een van hulle raak weg, wat dink julle, sal hy doen? Hy sê, sal hy nie 99 net daar tussen die randjies los en weg loop een gaan soek nie? En as hy hom wel kry, wil ek julle verseker, sal hy blyer wees oor daardie een as oor die 99 wat nie weggeraak het nie. Net so wil julle Vader in die hemel nie hê dat een van hierdie kleinstes verlore gaan nie. Net so wil jou Vader in die hemel nie, jy moet verlore gaan nie. Net daar waar jy sit, kan ek vra dat ons 'n oomblik vir God gee om met ons siele te werk. Ons siele is verskriklik gentle, sag. Ons kan nie met vuil hande aan 'n siel werk nie. Ons kan nie hardhandig met 'n siel werk nie. Geef vir jou siel net bietjie die suurstof wat hy nodig het. Net daar waar jy sit, maak die oë. Kom ons luister 'n bietjie na musiek. En na die musiek gesels ek weer met jou. Gee toe dat jou siel 'n bietjie kos kry. Wat jy moet weet, kan nie uitstap sonder om te dink jy is belangrik genoeg. En daar's iemand wat vir jou veg. Sê, you are just that important. Jy is belangrik genoeg. Jy is special genoeg. En jy is waardevol genoeg vir my. Jy is waardevol genoeg vir my. Ek veg vir jou. En ek wil hê jy moet mooi verstaan. Prys die Here. Amen. Ek wil jy moet baie mooi verstaan. Laat hierdie prentjie van 'n skaapie is nie 'n minderwaardige posisie nie. Aan die einde sê hy, "Och, is so mooi. Ek maak jou hoof vet met olie. Ek salf jou as 'n koning. Ek salf jou as 'n prins. En ek gee vir jou oorwinning en ek sit jou aan 'n tafel waar jou oorwinning gevier word." Hy hou jou nie net laag waar jy jou kan beheer nie. Hy reis jou, hy lig jou, hy verhewe jou na 'n plek waar jy 'n kroon dra en saam met hom aan die oorwinningstafel sit en fees. Mag dit jou siel voed hierdie week. Mag jy met 'n verkookte siel vandag uitstap. Jy is belangrik en jy het 'n goeie herder. Amen. Dankie vir almal online. Ons dankie Here dat julle saam ons gekuier het. Daar's lekker koffie en onthou volgende week, bring die kinders, bring jou 50 naaste vriende, daar gaan genoeg kos wees. Kom ons kuier lekker. Dankie gemeente. Geniet jou dag.